Aldo in Arkadië. Een sonnige oggend is Aldo besig om sy huisie se vensters blink te vryf. Maar die boonste vensters is vir hom te hoog. Ek kan nie so ver bykom nie. Nou ja, dit is in elk geval teetyd. Ek is seker oom Emo voel lus vir 'n koppie. Oom Emo is oom daar. Ai, wat gaan nou aan? Gou, vang my stofsuier. O, oh, te laat. Kyk, dit vlieg. Ja, ek het dit getoer. Wat wou oom hê dit moet doen? Die huis skoonmaak natuurlik. Goeieste, kyk, die huis leef. Was die toergoed te sterk? Al die goed maak hulle self skoon. Dis miskien nie so sleg nie, Aldo. Nou het oom nie 'n stofsuier nodig nie. Kom ons bekyk die huis van buite. Oh, genugtig, die huis was homself in die rivier. Nou ja, ek moet weer spore maak, oom Emo. Nou, dankie vir die tee, Aldo. Totsiens. Liewe land, die stofsuier het teruggekom. Ai, hier sit my neer. Dis lekker. Ek kan my kothuis sien en daar's oom Emo se huis ook. Hy pas op vir die bome, ons kom naby die rivier. Ek het jou gesê ons kom naby die rivier. Dit was merkwaardig. Ai, ek het 'n plan. Jy kan my help om my vensters te was. Ons sal in 'n kits klaar wees. Daardie aand gaan Aldo en sy nuwe vriend saam slaap. Nagsuier.